Hartlike goeiemôre, baie welkom by ons Woensdagoordenkings. Nou verlede Sondag het ek gesels oor een van die belangrike vrae wat Jesus gevra het, en dis die vraag: wil jy gesond word? Hy vra vir hierdie man wat vir 38 jaar lank siek is, vir 38 jaar dieselfde teleurstelling beleef, vir 38 jaar elke oggend dieselfde opstaan en dieselfde gaan slaap, vir 38 jaar by die bad van Bethesda gelê met die hoop om eendag genees te word. En dit het nie gebeur nie. Nou ek glo dat hy het verskeie kere gebid, ek glo hy het verskeie kere het hy gehoop, elke dag het hy gehoop dat vandag is die dag wat ek genees gaan word. Maar totdat die geneesheer opdaag, totdat Jesus Christus opdaag. Nou eerstens, as ons gaan kyk na die verhaal, sien Jesus hom raak van al die mense wat daar so is, van al die krippeles, al die blindes wat daar so is, almal wat om die bad lê, sien hy hierdie persoon raak wat vir 38 jaar lank siek is. En tweedens, hy gaan staan nie by die bad van Bethesda nie, hy gaan staan nie by die water nie, hy gaan staan by hierdie man, en hy vra vir hom hierdie belangrike vraag, maar wil jy gesond word? En jy sal onthou, die man het nie dadelik ja geantwoord nie, hy het gesê, ja, maar ek het niemand om my te vat na die bad toe nie, en as ek na die bad aansikkel, dan gaan iemand altyd eerste voor my in, ensovoorts. So 'n lys van verskonings wat hy gemaak het, om nie gesond te raak, om nie verander te word nie, totdat Jesus vir hom die woorde sê, maar staan op en loop. Staan op en loop. Nou vanoggend wil ek met jou my getuienis deel rondom hierdie spesifieke vraag. Vir baie jare sukkel ek met geweldige erge depressie. Depressie wat 'n mens regtig lam maak. Depressie wat so donker is dat jy nie weet hoe om op te staan nie, wat jy nie weet hoe om die wêreld te face nie. Depressie wat jou net in plat maak. Nou vir baie jare is ek op medikasie en is ek op behandeling, en ek moet vir jou sê, ek is op baie streng en erg medikasie, net om dit onder beheer te hou, net om die fases en die dips en die depressie net onder beheer te hou. En ek het so 'n paar kere het ek al in hierdie jare het ek gesmeek, het ek gebid, soos Paulus het 3 keer gebid en gevra vir die doring in die vlees om verwyder te word, en Jesus het vir hom gesê, wat? Hy het vir hom gesê, my genade is genoeg, ek gaan nie jou omstandighede verander, ek gaan nie die doring in die vlees verwyder nie, my genade is vir jou genoeg. En deur die jare het ek werklik besef hoe groot sy genade is, hoe groot sy genade is wat my elke liewe dag dra. So vir baie jare het ek gebid, het ek gesmeek, het ek by die Here gepleit en gevra om hierdie doring in die vlees weg te neem van my. Maar sy antwoord was altyd gewees, my genade is vir jou genoeg, Andrei. Jy het nie iets anders te nodig nie, jy het net nodig om my te vertrou. So 3 maande terug toe besluit ek gaan in 'n baie streng vas gaan, en ek gaan bid juis vir hierdie doring in die vlees, want dit maak 'n mens werklik lam. Ek kan soveel meer vir die koninkryk doen, ek kan soveel meer vir die Here doen, as hierdie doring in die vlees net weg is. En daarom het ek gevoel, ek moet vir 'n hele week lank vas en gebed, en ek het 'n klomp mense gevra om saam met my te vas en saam met my te bid, en so op die 3de dag toe kry ek hierdie absolute vrede, die absolute vrede en vreugde oor my, wat ek nie kan verwoord nie. Ek kan dit nie verwoord nie. Iemand vra my nou die dag, maar hoe dit gevoel? Ek sê, ek kan nie vir jou verduidelik nie. Dis 'n unieke vrede, 'n unieke vreugde. En op die 5de dag toe besluit ek, dalk gaan ek my medikasie los. Nou ek is op baie streng en baie gevaarlike medikasie, net om die depressie onder beheer te hou, en die dokters het al lank vir my gesê, jy kan nie die medikasie net los nie, jy gaan dodelik siek raak, so moenie eers probeer dink om die medikasie te los nie. 5de dag het ek besluit, ek gaan die medikasie net so los. Ek gaan dit nie afwoei nie, ek gaan dit totaal en al net los. Ek het nie siek geraak nie, ek het nie depressief geraak nie, ek het konstant gebly, hierdie vrede was by my gewees, en vandag is dit al die 12de week wat ek sonder medikasie is. 12de week sonder depressie, 12de week sonder angstigheid, en ek wil vandag al die eer gee vir die Here. Ek wil nie vir jou kom sê, daar's 'n formule nie. Ek wil nie vir jou sê, bid harder en hê meer geloof, en dan sal jou situasie verander nie. Ek wil vandag vir jou sê, dat ek ken al 2 kante van die verhaal. Ek ken die stilte, ek ken die teleurstelling, ek ken die hopeloosheid, ek ken die siekte, maar ek ken ook die geneesheer. Jy sien, my vertroue en my hoop was nooit gewees op die Here dat hy eendag my gaan genees nie. My vertroue en hoop was op hom gewees, omdat hy God is, omdat hy Christus is. Daarom was my vertroue op hom gewees. So maak nie saak waarmee jy sukkel nie. As dit depressie is, as dit 'n ander siekte is, as dit dalk onvergifnis is, of sonde in jou lewe, maak nie saak wat dit is nie. Gaan vra die Here.
Vertrou hom ten volle. Sy antwoord is gewoonlik of in 3. Ja, en hy kan onmiddellik genees, of 2, wag net so bietjie, my genade is nou vir jou genoeg, ek is besig om jou deur 'n proses te vat, ek is besig om jou deur 'n proses van heiligmaking te vat en dieper te neem, of sy antwoord kan wees nee. En dan gaan ek en jy hom moet vertrou. Ons moet hom leer vertrou en ons hoop ten volle op hom stel. So wat ook al jy mee sukkel, my motivering en my uitdaag vir jou is vertrou die Here volkome. Nie vir die uitkoms nie, nie vir die genesing nie, maar vertrou hom vir wie hy is. Hy is ons verlosser, hy is ons saligmaker, hy is ons koning, hy is die koning van die konings, die Here van die Here. Dis wie hy is. En hy verdien dat ons hom ten volle vertrou en ten volle eer. Mag jy 'n wonderlike week hê. Mag die Here jou seën en mag die Here met jou wees waar ook al jy gaan. Tot volgende week, selfde tyd, selfde plek. Totsiens.